Baie welkom by Sabbatskool Les. Ons is by 'n vierde kwartaal, 'n nuwe kwartaal van 2020 en ons opskrif hierdie kwartaal is Christelike opvoeding. En dit klink na 'n baie interessante bespreking wat ons gaan hê hierdie kwartaal. Ons is by les 1, die eerste les vir 26 September tot 2 Oktober. En die eerste les se opskrif is opvoeding in die tuin van Eden. Ons geheeteks vir hierdie week is in Job 36 vers 22 wat soos volg lees. Kyk, God handel verhewe in sy krag. Wie is 'n leermeester soos hy? Job 36 vers 22. Ek lees weer. Kyk, God handel verhewe in sy krag. Wie is 'n leermeester soos hy? Job 36 vers 20. Ons het vandag vir leraar Herman saam met ons, en ons sê vir leraar baie, baie welkom, dat leraar weer by ons aangesluit het om die lesie saam te bespreek. Baie dankie, leraar. Dankie, is lekker om weer hier so te wees, en om God se woord saam met jou te bestudeer. Amen, amen. Nou, voor ons verder gaan, kom ons vra net God se seën. Kom ons sluit ons oop. Hemelse Vader, weer eens baie dankie vir die groot eer en voorreg wat ons het om die woord te open en daaruit te leer. Help ons Heer, waar ons hierdie lessies gaan bespreek en studeer, dat U ons asseblief goddelike insig sal gee, sodat ons sal verstaan wat die wil van God is. Help ons Heer asseblief om hierdeur te groei. Vul ons met die Gees en mag elke woord en elke gedagte asseblief U goedkeuring wegdra. Leer U kinders Vader, ons wag op U in Jesus se naam. Amen. Goed. Soos ek gesê het, ons is by les 1. Opvoeding in die tuin van Eden. Nou, die meeste Bybelstudente ken die verhaal van Genesis hoofstukke 1 tot 3. En die karakters daarin. God, Adam, Eva, die engele, die slang. Die toneel is 'n pragtige tuin in 'n paradys genaamd Eden. Die storielyn blyk 'n logiese reeks van gebeure te volg. God skep, God gee Adam en Eva opdragte. Hulle sondig. Hulle word uit die tuin verban. Maar 'n dieper kyk in die eerste paar hoofstukke van Genesis, veral deur die lens van opvoeding, sal heelwat insigte bloot lê ten opsigte van die karakters, die toneel en die verhaal. In die boek Opvoeding, bladsy 20, lees ons soos volg. Die opvoedingsstelsel wat aan die begin van die wêreld ingestel is, moes daarna deur alle tye heen vir die mens 'n toonbeeld wees. As illustrasie van die beginsels hiervan is 'n modelskool in Eden, ons eerste ouers se tuiste, gestig. Die tuin van Eden was die klaskamer, die natuur was die lesboek. Die Skepper self was die leermeester en die ouers van die menslike geslag was die studente. Opvoeding bladsy 20. Die Here was die stigter of die hoof, die prinsipaal, leermeester, onderwyser van hierdie eerste skool. Maar soos ons weet, het Adam en Eva uiteindelik 'n ander leermeester gekies en die verkeerde lesse geleer. Wat het gebeur? Waarom het dit gebeur? En wat kan ons uit hierdie vroeë weergawe van opvoeding leer wat vir ons van dit kan wees? Ons gaan kyk verder na al hierdie vrae en ons gaan oor na Sondag toe en vra vir leraar Herman om die eerste skool Sondag met ons te behandel. Leraar Herman? Dankie. Wat 'n wonderlike studie wat ons kan deurgaan om te leer oor die eerste skool. En al dink ons nie aan 'n tuin as 'n klaskamer nie, maak dit goeie sin vir al een soos Eden, wat gevul is met onbesmette rykdom van God se skepping. Ons weet nie eers of ons kan indink hoe was dit daar in die tuin van Eden nie, in 'n volmaakte plek wat God geskep het, vars geskep het nie, en nog voor sonde daar was nie.
Ek kan maar net dink by myself toe ons studente ook was, het ons crop science gehad en jy wonder hoekom moet 'n pastoor nou crop science vat en het was een van die theologiese verpligtinge om crop science op te vat. En een mens waarlik leer so baie daar uit, want dit het toch die skepping daarin gebou. En as jy met plante werk, kan jy nie anders as om jou skepper te leer ken nie. Nou, hulle het vir ons gesê, ons moet lees Genesis 2 vers 7 tot 23. Ons gaan nie nou die hele ene lees nie, kykers, julle kan het gaan lees. Maar die vraagie wat hulle daar so vra is, wat sien jy raak omtrent Godse doelgerigtheid in die skepping en die plasing en die indienstelling van Adam? Nou, ek het 'n hele paar punte daar uitgekry toe ek die teksties gaan lees het en ek gaan vir julle die punte uitwys, maar julle kan die teksties self gaan lees. Die eerste ding wat ek daar gesien het, God het die mens persoonlik geformeer. Hy het al die ander dinge geskep deur te spreek, maar toe hy by die mens kom, het hy hom persoonlik geformeer, asof hy persoonlike aandag daaraan wou skenk. En natuurlik weet ons, hy het hom geskep in hulle ewebeeld, in God se ewebeeld. En die tweede punt wat daar uitgekom het was, God het 'n tuin geplant vir wie? Hy het die tuin geplant vir die mens. En dan die derde punt wat daar uitkom, God het allerhande bome geplant wat begeerlik was om te eet. So net met die eerste drie punte kan ons klaar sien, God wou ons persoonlik skape met sy hande en dan het hy vir die mens 'n tuin geplant waarin hy kon werk en hy het allerhande bome ook daar ingesit vir wie? Vir die mens om van te eet. En God het die boom van die lewe het hy ook daar geplant en die boom van goed en kwaad. Die vyfde punt wat daar uitkom is, God het die mens in die tuin geplaas om dit te bewerk. Want God het geweet as hy die mens verantwoordelikheid gee, sal hy baie gelukkiger wees as hy 'n verantwoordelikheid moet nakom. So God het die mens daar in die tuin geplaas om dit te bewerk. En soos ek gesê het, as jy in die tuin bewerk, dan begin jy rondkyk en jy begin wonder, hoe groei hierdie plantjie? En wie het hierdie vrug so pragtig gemaak, dat hy so lekker lyk om te eet? Verstaan jy? Daar's 'n leerproses daaraan verbonde. En dan die sesde punt wat daar uitgekom het was, God gee vir die mens vryheid van keuse. Hy het ons geskape met 'n vryheid van keuse. En die sewende punt was, God het die mens as 'n sosiale wese geskape. Want God wou nie gehad het, hy moes alleen wees nie. God het vir die mens gesê, dit is nie goed dat die mens alleen is nie. En dan die agste punt wat daar uitgekom het, God het die diere na die mens gebring om hulle name te gee. So daar sal sien ons, God het so 'n bietjie van 'n autoriteit vir die mens gegee en hy het hom selfs die diere na hom toe gebring, sodat God kon sien wat die mens hulle sou genoem het. En dan, die ander ding wat hy ingestel het, was natuurlik die huwelik. En dit sluit aan by dat ons 'n sosiale wese is. God het die huwelik daar ingestel. Hy het vir hom gesê, jy gaan jou vrou aankleef en jy gaan jou moeder en jou vader se huis verlaat. En dan gaan jy een word met jou vrou. So God het die man en die vrou na sy beeld geskape, soos ek gesê het, en hulle 'n tuiste en 'n sinvolle werkgebied. En dit sê vir ons iets oor werk. Werk konnekteer ons met blydskap. En God het Adam se vermoëns geken, want hy het hom geskape. So God het geweet wat Adam gaan nodig hê. En dat hy sal moet 'n werk hê, iets om te doen om gelukkig te wees. En hy kon Adam ook onderrig het en wel wetend dat Adam sy volle potensiaal kon verwesenlik. En ek dink ons kan maar net indink hoe kon dit gewees het om persoonlik met God te kon gesels het daar in die tuin van Eden en persoonlik God gehad het as jou leermeester. God het die mens verantwoordelikheid gegee, maar hy wou hom ook
geluk gun. En soos ek gesê, dit kom bijeen. God het Adam sy hart en wat hy nou sou nodig hê om te floreer geken. En daarom draai hy hom aan. Daarom draai hy hom aan om hom die taak op die tuin te versorg. So hy het geweet wat Adam nodig het, daarom het hy vir hom gesê, gaan bewerk die tuin. Sien om na dit. En is dieselfde met ons vandag. Ons moet na die omgewing omsien, toch. En ons moet God se skepping bewaar. En dit is die verantwoordelikheid wat hy al vir Adam in die tuin van Eden gegee het. So, dit is vir ons moeilik om ons in te dink, omdat ons net 'n sondige wêreld en die dood ken, wat Adam se arbeid alles behels het en watter lesse hy ongetwyfeld geleer het terwyl hy gewerk en hulle tuin tuiste onderhou het. Ons weet nie presies hoe was dit daar nie. Ons weet nie presies hoe sou hy te werk gegaan het nie, want ons ken van plant en plante wat doodgaan en diere wat jy opbring en later weet jy hulle gaan nie vir ewig lewe nie. Maar in Adam se tyd was dit heeltemal 'n ander scenario gewees, maar toch het God hulle self geleer. So hierdie dinge getuig alles van God se doelgerigtheid in die skepping en sy liefde vir die mensdom. As jy hierdie verhaal lees, kan jy niks anders sien as God se liefde vir die mens nie en hoe doelgerig hy ons geskape het nie. Nou daaronder in Maandag staan daar so: al is ons ver verwyderd van Eden, kan ons steeds lesse uit die natuur leer. Wat is sommige van hierdie lesse en hoe kan ons daaruit voordeel trek terwyl ons dit interpreteer deur die lens van die skrif? Dis 'n baie van paste vraag. En soos ek gesê het, as jy in die natuur is, kan jy nie anders as om die eerste les te leer nie. En dit is dat God jou skepper is nie. En, maar daar is baie ander lesse wat ons ook kan leer. David, wat se lesse dink jy kan ons leer as ons net na die natuur kyk? Vandag was ek besig gewees op die internet banking om salarisse te betaal en e-mails en al daai goed. En iewes skielik is die internet net dood. En ek is eers frustreerd en ek dink, wag, laat 'n bietjie na die tuin toe gaan, want ons is so gedeeld in ons erf wat ons probeer in 'n klein paradysie te maak. En ek gaan staan daar onder die boom en ek kyk so op en ek sien pragtige groen van die blare as die son so deur hulle skyn. En hoe hulle so vir 'n mens waai. En ek raak het vir 'n oomblik stil en ek besef, wow, God is so awesome. Die regte klanke, die regte atmosfeer, die regte vormste in die natuur gesit, sodat ons in die natuur ook rus kan vind. Kan ons sla raak van daardie gestres. En dit is vir my so groot openbaarder van die liefde van die Here. Nog 'n ding, toe kry ek nou plantjies wat ek gister by 'n vriendin gekry het, en ek is besig om oor te plant. En ons het so groot eer om deelgenote van die skepping van lewe te wees en die instandhouding van lewe saam met God te wees. Adam moes in die tuin gewerk het. En dis seker die wonderlikste, die awesomeste werk wat 'n mens kan kry. Om in die tuin te werk. Om goed te plant, daai reuk van die grond. Om te sien hoe dit groei. Om dit te versorg. Dis so groot eer. Dit is so 'n lekker werk. En dit is my bewys dat die werk wat God vir die mens eerste gegee het, was vir die mens om geluk te hê. Want daardeur kom geluk. Nie deur net stil te sit en niks te doen nie. Daardeur kom stres. Interessant, die Here, een van die gebooie wat hy gegee het voordat daar son was, is ons moet werk. Ons moet werk, ons moet die tuin werk, ons moet die diere versorg. En dit is deel van geluk. So ja, dit is my kommentaar daar. Die natuur is awesome. Ek wens ek kon op 'n plaas gebly het. Maar miskien kan ek Kanada toe trek en dan kan ek daar op 'n plaas bly. Ja, verseker. En ek het ook maar net gedink toe ek Suid-Afrika toe teruggekom het, toe het ek probeer die saad wat ek van dragonfruit teruggebring het Suid-Afrika toe wou ek het plant, maar dit wou net nie groei nie. Totdat ek in die winkel instap en toe sien ek, maar ons het dragonfruit in Checkers. Toe vat ek van die
toe kyk ek 'n bietjie op YouTube hoe om dit te doen en die een ou wys nee, jy skep dit sommer net so uit saam met die sap en dan trek jy net die sap 'n bietjie stikkend en dan plant jy dit. En wat se gelukkigheid het dit my gebring toe elke liewe saaitjie opgekom het. Dit bring net daardie geluk en alhoewel dit nie ek is wat hom laat groei nie. Ek gee hom water en versorg hom. Maar niemand kan 'n plantjie maak groei nie. Want die eerste is, maak nie saak wat ek gedoen het, dit wou net nie groei nie. Maar die tweede is het opgekom en daai geluk wat daar uitkom. En is presies soos jy sê, partykeer moet ons net 'n bietjie in die tuin werk om rustigheid en geluk te vind. So kom ons beweeg aan na maandag toe. Nou maandag praat dit nou oor die indringing daarso in die tuin van Eden. Nou vir baie onderwysers verskaf dit groot genot om hulle klaskamers in te rig. Die ophang van kennisgewingsborde en die uitsit van skryfbehoeftes en die rangskikking van tafels in die beste posisie. En dit laat 'n mens ook net dink, hoe het God die tuin van Eden versier? Want hy het nie net gesê hy het bome geplant en daar was vrugte op nie. Nee, kyk hoe stel hy dit daarso. Hy sê hy het bome geplant waarvan die vrugte begeerlik is om te eet. So hy het dit gemaak vir ons oog, sodat as ons daarna kyk, kan ons dit geniet. En terwyl jy daarna kyk, dan gaan jy miskien die gedagte kry, ja, ek wonder hoe gaan dit proe. Nou ek het 'n paar snaakse vrugte geëet toe ek daar in Suidoos-Asië was. En party van die vrugte ruik nie baie lekker nie. As jy hom ruik, kry jy sommer klaar die gevoel, ek moet hom miskien glad nie probeer nie. Want dit het baie gestink, soos byvoorbeeld die dorian. Nou, maar toch was dit nog steeds 'n interessante, mooi vrug gewees, dat jy wonder, wat is onder daar die dorings van hierdie plant? Hoe gaan hy binne lyk? So dit is baie interessant hoe God ook die tuin van Eden versier het. So wanneer ons kyk na God se visie vir sy klaskamer, die tuin van Eden, sien ons met watter sorg hy 'n leervriendelike omgewing voorberei het vir Adam en Eva. Hy het begeer dat hulle deur skoonheid omring is, soos ek nou net gesê het. Kyk hoe mooi maak hy die plante en versier hy dit, sodat dit mooi is selfs vir ons, die mense, oog om na te kyk. En ons kan indink dat elke blom, voël, dier en boom 'n geleentheid gebied het, sodat Adam en Eva meer oor hulle wêreld en hulle skepper kon leer. En toe ek hierdie stukkie lees, toe het daar dadelik by my 'n teksie opgespring, en dit was Romeine 1 vers 20. En Romeine 1 vers 20 het Paulus geskryf en hy sê, want sy onsigbare dinge kan van die skepping van die wêreld af in sy werke verstaan en duidelik gesien word, naamlik sy ewige krag en die goddelikheid, sodat hulle geen onverskoning het nie. Kyk het hoe mooi het Paulus het daar gestel. As ons na die skepping kyk, kan ons God se goddelike krag sien en sy godheid raak sien. En hierdie natuurlik is die algemene openbaring van God. God het hom op twee maniere openbaar. Een van hulle was die algemene openbaring en die skepping is deel van die algemene openbaring, want almal het toegang tot dit. Dit maak nie saak wat sy geloof jy het nie. As jy na die natuur kyk, kan jy maar net wonder wie het dit alles gemaak. Nou, maar in Genesis 3 vers 1 word ons met eens bewus gemaak van God se voorsiening vir 'n vrye wil. Die slang se teenwoordigheid word daar uitgewys as listiger as al die diere van die veld, dui eensklaps 'n verandering in die taalgebruik aan. Dit is anders as wat ons tot dusver gelees het. Onthou daar in die skepping was alles goed, alles was perfek. En skielik kom daar so woorde soos listiger as al die diere. Woorde soos baie goed was in die begin gebruik, nie beskaam nie toe hulle naak was. En 'n lus vir die oë was alles goeie en positiewe aspekte. Met die slang egter is daar met eens 'n verandering van stemming. Die woord listiger kom in.
word ook in sommige Bybels vertaal as skelmste en agterbakste. Hier word nou skielik 'n negatiewe element na vore gebring vir dit wat tot op die hede suiwer volmaaktheid was. In teenstelling hiermee stel Genesis God voor as die teenoorgestelde van skelm. God is onomwonde in sy verwagtinge van die paartjie in die tuin. Uit Godse opdrag in Genesis 2 vers 16 en 17 weet ons dat hy een belangrike reël neergelê het wat hulle moes gehoorsaam om nie te eet van die verbode boom nie. En dit is deel van vryheid van keuse. Daar kan nie vryheid van keuse gewees het as daar so nie 'n ander opsie was nie. En tog was daar, God het daar so 'n keuse vir hulle gestel. Julle kan my gehoorsaam, maar moet net nie my ongehoorsaam nie. En dan het hy vir hulle gesê wat sou gebeur. So een ding wat ons uit hierdie verhaal kan neem, staan uit. Adam en Eva is geskape as vrye, morele wesens, wat in staat daartoe was om te kies tussen gehoorsaamheid en ongehoorsaamheid. So dis daardie verbode boom het hulle die keuse gestel of hulle God gaan gehoorsaam of nie. Nou, hulle het gesê ons moet ondersoek die beskrywings wat deur die slang gegee word en dan deur Eva herhaal word in Genesis 3 vers 1 tot 6. Wat let jy op oor die inligting wat die slang aan Eva gee? Wat merk jy dan op aangaande die wyse waarop Eva die boom van kennis en van goed en kwaad beskou? Nou, een ding was verseker. Die slang het na Eva toe gekom en eers wou hy weet, wat weet jy? Wat weet jy? En toe het Eva natuurlik dit vir hom gesê, daar so in Genesis 2 vers 17, sê God aan Adam, as hy van die boom sou eet, sal hy sekerlik sterwe. Maar toe Eva in Genesis 3 vers 3 die opdrag herhaal, het sy dit nie so sterk uitgedruk nie. En laat die woord sekerlik sommer uit, die sinnetjie uit. En in Genesis 3 vers 4 plaas die slang hierdie woord terug, maar in 'n totale weerspreking van wat God gesê het. Want Eva het gesê, ons sal sterwe. Maar toe sê die slang van nee, toe sit hy daar die woordjie wat God gebruik het weer terug, maar hy sê van, jy sal sekerlik nie sterwe nie. En toe spreek hy direk teen God. En een ding wat ons ook kon gesien het in daardie gesprek tussen die slang en Eva was, dat Satan Eva dieselfde sonde wou laat pleeg het wat hy in die hemel gepleeg het. Want hy wou homself bo God stel. En hier sê hy vir Eva, maar jylle kan soos God wees. En eintlik, as jy gaan lees hoe God die mens geskape het, was hulle klaar soos God, want God het hulle geskape in sy ewebeeld. Maar die slang wou ook iets gesien het, dat sy hoër kan wees as God, net soos hy die fout gemaak het in die hemel. En die slang het gewis geweet, dat die gevolg dieselfde sou wees. Die slang was uit die, Satan was uit die hemel uitgegooi, en ons weet wat was die gevolg van die vrou en sy man, toe was hulle uit die tuin uitgegooi, dieselfde. Die slang werk altyd op dieselfde manier. Al die eeuwe heen werk hy tot vandag toe nog steeds dieselfde. Hy weet baie keer, baie mense weet wat is die waarheid, maar hy maak die verkeerde of die ongehoorsaamheid so mooi lyk. En in daardie gesprek kon ons toe sien dat Eva het toe die slang geglo in plaas van God. En sy het toe gesien dat die vrug ook toe skielik vir haar goed lyk om van te eet. So Satan het dit gedraai. Satan laat sonde altyd aantreklik lyk. So David, ons kan na jou toe gaan vir Dinsdag. Baie dankie leraar Herman, baie insiggewend. Dinsdag se opskrif is om die boodskap te misken. Nou, ons het nou net gehoor hoe Eva
ten spijte van Godse duidelijke opdrag, zelfs in haar taal gebruik, dit wat dan nou, God is haar leermeester, wat hy vir haar geleer het, het sy afgewater. En sy het dit nie ernstig genoeg beskou nie, baie duidelijk nie. Want toe Eva nou die slang teekom, toe sy nou die woorde van God herhaal, het sy dit nie precies, die precieze weergawe gegeen nie, soos wat leraar Herman nou gesê het. Sy het gesê, ons sal sterwe, in Genesis 3 vers 2 en 3. En toch, die duivel, die slang, was vertrouwd met hierdie boodskap. Hy was vertrouwd met hierdie opdracht, en toe vat hy daai waarheid en hy verdraai dit, en hy die onskuld van Eva uitgebuit. Maar kom ons kyk na daai gedeelte, kom ons gaan onderzoek Genesis 3 vers 4 tot 6. En dan gaan ons na twee vrae kyk, dit is behalwe om Godse duidelijke woorde direct te ontken, wat het die slang ook gesê wat ooglopend by Eva aanklank gevind het? En dan van watter beginsel het hy misbruik gemaak? Kom ons lees dan Genesis 3 vers 4 tot 6. Toe sê die slang vir die vrou, julle sal gewis nie sterwe nie. Sien, hier voeg hy daai woord by, wat God, toe God gesê, julle sal gewis sterwe, wat Eva uitgelaat het. En hy vertel net mooi die teenoorgestelde, en hy sê daai woord by, julle sal gewis nie sterwe nie. So asof hy die punt wil maak, hy weet wat hy sê. Vers 5, maar God weet, dat as julle daarvan eet, julle oë sal oopgaan, sodat julle soos God sal wees, deur goed en kwaad te ken. Toe sien die vrou dat die boom goed was om van te eet, en dat hy lus was vir die oë, ja, een boom wat een mens kan begeer om verstand te verkry, en sy neem van sy vrugte, en eet en gee ook aan haar man, en hy het geëet. Nou wil ek een vraag vraag, en as leraar vir my een optie kan gee, net een optie, leraar Herman, wat kon sy anders gedoen het, as om gehoorzaam te wees, op daai oomblik, toe Satan met haar met hierdie misleiding voor een dag kom, wat is een ding wat sy kon gedoen het? Wel, eerstens het Adam en Eva, maar kom ons bly nou by Eva, Eva het die optie gehad om God self te geraadpleeg het. Dis een optie. Ja. Ja. En, maar eintlik het sy een tweede optie ook gehad. Sy kon haar man geraadpleeg het. Ja, ook. Sy kon naar Adam toe gegaan het. Sy kon Adam gevraagd, Adam, ek is nou hierso by die boom en hierdie slang, praat nou eweslik met my. En hy sê vir my hierdie dinge, maar sy doen dit nie. En in deel van die vraag, denk ek, wat hulle vraag vir hierdie gedeelte, is, hoekom, waar het gemaakt het sy ingee, op wat het die duivel gesin speel? En daai gedeelte wat sê, toe sien die vrou, dat die boom goed was om van te eet, en dat hy lus was vir die oe, ja, boom wat die mens kan begeer om verstand te verkry. Want die duivel het van gesê, maar God weet dat as jy daarvan het, jylle oe sal oopgaan. So sy het daai inzicht, sy het begeer om daai verstand te kry, wat hierdie vrug nou kon sys vir hulle sou kon gee. En soos wat leraar sê, sy kon God beraadslag het. Sy kon weggehardloop het. Ek meen, hier begin het dier met jou te praat. Sy het met Adam gepraat, sy het met God gepraat, sy het met die engele gepraat, maar nog nie met die dier nie, en eweslik begin hierdie dier met haar te praat, ek sou gehardloop het, wel, miskien moet ek nie te gauw wees om dit te sê nie, en soos wat Lera sê ook, sy kon na Adam toe gehardloop het, maar toch is sy gekies om hierdie hersiende boodskap, en hersiende nakies, hierdie leen, hierdie waarheid wat verdraai is, het sy eerder aangeneem, wat getoon moontlik, dat sy diepe twyfel in God gehad het, en toe gaan sy na Adam toe, en hier kom Adam, en wat doen hy? Hy wat as hoof aangestel is, wat ek net hierdie ding, hy wat as hoof aangestel is, oor die skepping, aan wie God duidelik gesê het, die boom van die kennis van goed en kwaad, moet nie daarvan eet nie. En God het die vrou na Adam toe gebring, hy moes ook na haar omsien, en haar koester,
En wat doen hy? Ons lees in Patriarge en Profete, bladsy 56, word so goed gestel, het sê Adam het besef, dat sy gesellin die bevel van God oortree het. Die enigste verbod wat hy op hulle gelê het, om hulle trou en liefde op die proef te stel. In sy gemoed het 'n vreselike stryd gewoed. Dit het hom berou dat hy Eva toegelaat het, om van sy sy weg te dwaal. Doch, die daad was nou gedaan. Hy moes nou geskei word van haar, wie sy geselskap hy geniet het. Hoe kon hy dit toelaat? Ongelukkig, ten spyte daarvan, dat hy kon onderskei, tussen reg en verkeerd. En hier is moontlik een van die redes, hoekom toe Adam van die vrug eet, het hulle agtergekom, hulle is naak, het alles verander. Want hy kon onderskei, hy was nie mislei gewees nie. Hy kon onderskei tussen reg en verkeerd, en hy het die verkeerde gekies. Daai gawe wat God vir hom gegee het, het hy die verkeerde keuse gemaak, en hy het gekies om ongehoorsaam aan God te wees. Die vraag hieronder, By Dinsdag is soos volg te sê, dink na oor die ironie van misleiding wat hier na vore kom. Die slang het gesê dat hulle soos God sal wees, Genesis 3 vers 5. Maar het Genesis 1 vers 27 nie gesê dat hulle reeds soos God is nie, want dit sê ons daar, en God het hulle in sy beeld, in sy gelykenis gemaakt. Nou wat leer ons hieruit oor hoe makkelijk ons mislei kan word? En waarom geloof en gehoorsaamheid ons enigste beskerming is, al het ons die beste opvoeding ontvang, net soos Adam en Eva. En as ons nou moet dink, Adam en Eva het waarlik die beste opvoeding ontvang. Hulle was opgevoed deur God self. Die engele self was hulle metgeselle gewees. En hulle was in kennis gestel, as ons gaan kyk na die gees van profesie, in kennis gesteld gewees van die verleier, en wat sy mikpunt was, en toch het hulle geval, maar ek weet ek self kan nie vinger wys na Adam of na Eva toe nie, want ek het al self in daar die selfde situasies gekom, en ek het geval, en dit is nie 'n goeie ding nie, maar dank die Vader vir sy vergifnis, dank die Vader vir sy genade, maar hierdie gedeelte waar hulle sê, maar het Genesis 1 vers 27 nie gesê dat hulle reeds as God is nie. Ek wil miskien so 'n bietjie verskil van die lesie, want daar is in sekere opsigte wat hulle nie soos God was nie, en God herhaal dit later ook, waar hy sê, nou het hulle soos ons geword, dier goed en kwaad te ken. So ek wil so 'n bietjie verander daar so, wat die lesie daar so sê, ek stem nie 100% saam nie, maar as goed as ons die saam stem nie, dit beteken dat ons kan dinge bespreek. Ek weet nie, wat is leraar se gedagte miskien rondom dit? Ja nie, ek dink natuurlik die taalgebruik is in die ewebeeld van God geskape. So, ons het baie van dieselfde eienskappe natuurlik, maar ons kan ook die motief van die slang sien, dat hy hulle nog 'n hoër posisie wou aanbied, dat ons miskien as geskaap is, hoër as die skepper kon wees, en dit is absoluut eintlik verregaande, dat ons wil bo die skepper wees, want hoe kan die skepsel vir die skepper voorskryf in elk geval? So, ja, natuurlik, ek die taalgebruik in Genesis 1:27 praat van kom ons maak hulle volgens ons ewebeeld, is toch, dis nie, die beeld is natuurlijk nie die skepper self nie, ons is net een afdruksel. Dis recht, ja. En dit is interessant, dat die duivelse versoek aan hulle was gewees, precies wat sy versoeking was. Hy wou soos God wees, julle sal soos God wees, en ja, en hulle het geval daarvoor. Godse genade het nog steeds ingetreed, en spuite van die feit, dat hier een val was, het Godse se begeerte om ons te leer, nog nie verander nie, en ons is ewiglik dankbaar aan die Here, vir sy genade, en vir Jesus Christus, wat vir ons die prys kon betaal het,
Anders was ons al verloren geweest, al daar in die tuin van Eden. Maar God is groot. Leraar Herman, kom ons gaan woensdag toe, om te herwin wat verloren was. Sien, hierso in hierdie dagse les kom ook eindelijk Godse liefde uit. Alhoewel die mens geval het, wou God nog steeds herwin wat verloren was. Hij kon daar net daar en dan besluit het, wel, die het nie uitgewerk nie, kom ons verwoes het sommer nou maar nou en dan maak ons het alles niet en skep nieuwe mensen wat hy makkelijk kon gedoen het. Maar hierso kom Godse liefde weer uit waar hij wil herwin wat verloren is. So nadat Adam en Eva gekies het om die slangse boodskap na te volg, is hulle in die gesig gestaar deur verskeie gevolge, onder andere die verbanning uit Godse klaskamer. En hier sien ons ietsie van regverdigheid van God. Toe Satan ook diezelfde gedachte en rebellie begin het in die hemel om gelijk te wil wees met God, was hy verban uit die hemel uit. En hierso gebeur diezelfde ding nou in die tuin van Eden, en die regverdigheid van God hanteer dit redelijk op diezelfde manier, en hy verban die echtpaar, die nieuwe echtpaar Adam en Eva ook uit die tuin van Eden uit. So hy hanteer dit diezelfde. Nou, indien ons hulle val verstaan, kan ons een beter begrip hê van wat die doel van opvoeding vir ons in die huidige era is. En ek dink dit is een baie ware stelling daai. As ons die val verstaan, kan ons daar die lesse van dag toepas en sien hoe groot verantwoordelikheid dit is om die mense om ons en ons kinders en ons vriende op te voed in die woord van God. Want dit is toch net in Godse kracht wat ons sonde kan oorwin. Nou, ten spuite van hulle verbanning, het die lewe in een volmaakte wereld nou, in een onvolmaakte wereld nou, een nieuwe doel vir opvoeding ingelei. En soos ek nou net gesê het, dit is om ons kinders op te voed, om een volle oorgawe aan Jesus te gee, want dit is die oplossing vir ons sondige lewe. Nou, indien opvoeding voor die sondeval Godse manier was om Adam en Eva vertrouwd te maak met sy karakter, sy goedheid, sy liefde, dan was die doel van opvoeding na hulle verbanding om die mensdom herbekend te stel aan daardie dinge. En dit is precies wat God doen. God trek die mens weer nader na hom toe en hy voed hom weer op wie sy karakter is. Die Heilige Gees werk in ons harte en hy lei ons hele lewe lang. Nou, ten spuite van hulle fysieke verwydering uit Godse teenwoordigheid, kan Godse kinders hom, sy liefde en sy goedheid nog steeds leer ken. En dit is die liefde van God. Godse liefde is so groot, hy wil ons nog steeds leer en ons nader trek, dat ons hom kan beter leer ken. Ons kan nader aan ons God getrek word, soos Adam en Eva in Eden, deur gebed, deur diens, deur bestudering van sy woord. En ek hou daarvan hoe hulle hierdie dingetjies noem. Eerstens, deur gebed. Ons het nog steeds daar die direkte koneksie met God, as ons na hom toe bid. En ek hou daarvan dat hulle die diens tweede stel daar. Want hoe meer ons in Godse diens staan, hoe beter groei ons in ons christelike karakters. Diens is van kardinale belang om 'n beter verhouding met jou Skepper te hê. En die bestudering natuurlik van sy woord. Ons kan nêrens anders God beter leer ken as om sy woord te bestudeer nie. En dit gaan natuurlik gepaard met bestudering van sy woord deur gebed ook. Nou, ten danke aan die goeie nuus wat Jesus en die reddingsplan is alles nie verlore nie. Sien, Jesus is nog steeds die oplossing. Daar in Genesis was die verlossingsplan klaar blootgestel in Genesis 3 vers 15. Ons het hoop op verlossing en hoop op herstel.
en christelike opvoeding behoort studente na Jesus te lei, na wat hy vir ons gedoen het, en die herstel wat hy bied. En ongelukkig is vandagse skoolse opvoeding se doel nie om mense na Jesus toe te lei nie. Maar toch is dit opvoeding se primêre doel gewees om mense na Jesus toe te lei. Nou, hulle het gesê, ons moet daar so 2 Petrus 1 vers 3 tot 11 lees, en in die lig van wat alles verlore gegaan het, nadat die mens die tuin verlaat het, kom hier die verse as 'n aanmoediging dat baie weer teruggewin kan word. Wat skryf Petrus hier oor wat ons moet doen om die herstel van Godse beeld in ons lewens na te jaag? Nou natuurlik, hulle het sommer 'n paar dinge daar gegee. Deur Jesus is ons tot alles in staat en alles gegee wat tot die lewe en Gods vrug dien. Dis 'n mooi belofte wat hy vir ons daar so gee. Wat kan sommige van hierdie dinge wees? En Petrus het sommer 'n lysie gemaak van hierdie goeie godsvrug. En dit sê daar geloof, deug, kennis, selfbeheersing, leidsaamheid en sovoorts. Let daarop dat kennis een van die dinge is wat Petrus genoem het. En daardie kennis moet natuurlik gekonnekteer word met om God te ken ook. Nou, hierdie idee gee natuurlik aanleiding tot die voorstelling van opvoeding. Ware opvoeding gee aanleiding tot ware kennis. Die kennis van Christus. En daarom sal ons nie slegs meer soos hy word nie, maar kan ons ook die kennis wat ons van hom het met ander deel. En heel onder het hulle 'n vraagie gevra. Hulle sê, dink 'n oomblik na oor die feit dat die verbode boom die boom van kennis van goed en kwaad was. Wat behoort dit aan ons te vertel dat nie alle kennis goed is nie? Hoe ken ons die verskil tussen goeie en slegte kennis? En ek weet nie of David dit wil probeer antwoord nie. Hoe ken ons die verskil tussen goeie en slegte kennis? Wel, die wereld is so vol van die verkeerde kennis, hulle noem het kennis, en ek dink die leser het klaar aangeraak, maar veronderstel, of bijvoorbeeld, dit wat in die skole geleer word vandag, kom ons vat net die geskiedenis, daar is geskiedenis wat heeltemal weggevat word, en om 'n waarheid weg te vat, is so goed soos 'n leen, en om het weg te steek, en dan natuurlijk die evolusie leer wat hulle vir die kinders leer. Enige iets wat teen die Bybel is, enige iets wat, soos om 'n leen te vertel, is ook om die waarheid weg te steek, is ook leen vertel. Om te vertel dat God het nie die aarde geskape in 6 dae nie, maar dat het deur evolusie gebeur het. Alles wat in teenstrijding met die Bybel is, is die verkeerde waarheid. Nou, van dit is baie na in die Bybel, en ons het nodig om die Bybel goed te ken, om het raak te sien. Daarom sê die woord vir ons, my mense gaan ten gronde as gevolg van 'n tekort aan kennis. Kort aan kennis in die woord van God natuurlijk, nie? Ons moet ons verdiep, ons moet het ons leven maak, anders kan ons so makkelijk mislei word, met dwaalleer soos wat die duivel vir Eva vertel het. So kan ons ook, en so val so baie mense vandag. Ja, onderskei dit deur die Bybel te gebruik as blauwdruk. Ja, verseker. So, goeie kennis is kennis natuurlijk wat jou sal nader bring aan jou skepper. En dit is een van die fundamentele waarhede. Goeie kennis is kennis wat jou sal nader bring aan jou skepper. En daar is so baie kennis vandag. Ons het selfone in ons hande en jy kan enige iets Google. Maar dis nie te sê dit wat jy gaan Google is goeie kennis nie. Leraar, na jou toe vir donderdag. Ag, David, na jou toe vir donderdag. Waar wat leraar sê, daar so baie dokters en professors en wetenskap vandag, wat die grootste nonsens kwytraak, en dit word aangeneem as hooggeleerde kennis. Maar, ja, dankie Vader, dat ons die woord van God kan sien, dis dwaasheid, baie van dit, nie alles nie.
Donderdag vir 1 Oktober, die verachters van gesag. Nou duidelik gaan dit oor gesag en hulle vra ons moet 2 Petrus 2 vers 1 tot 17 lees. Dit is nogal een lang stuk, jy kan het gaan lees, dit is 2 Petrus 2 vers 1 tot 17. En daar word baie gepraat van die goddelose en wat met hulle gaan gebeur op die einde van die dag. Maar tussen hierdie krachtige, verdoemende woorde, is daar ook hoop in, wat ons sien in 2 Petrus 2 vers 9, sê die Heere daar so vir hom, of skryf hy, natuurlijk die Heilige Gees deurom, die Heere weet om die godsaliges uit versoeking te verlos, en die onregverdiges te bewaar vir die dag van oordeel om gestraf te word. Nou die Heere weet om die godsaliges uit versoeking te verlos. Dis goeie nuus. As ons op die Heere vertrou, as ons aan die Heere vashou, want die duivel wil ons ook mislei. Ons is eintlik, ons is 'n groot teikens, skies vir Engelse woord, op ons rug. En die duivel is sy messen vir ons, en hy wil ons mislei. Hy wil ons om die bos lei. Maar ons het hierdie hoop, die Heere weet om die godsaliges uit versoeking te verlos. Is dit nie goeie nuus nie? Maar as ons gaan kyk na 2 Petrus 2 vers 10, noem daar iets spesifieks. En dit is nou die opskrif van donderdag, wat sê die verachters van gesag. Nou, die ding wat hier genoem word is soos volg. Ek gaan nou lees 2 Petrus 2 vers 10. En vir al die wat die vlees in vuile begeerlikheid agterna loop en die heerskappy verag, vermetel en aanmatigend, skroom hulle nie om die heerlike wesens te belaster nie. Nou, in die eerste plek, die eerste gedeelte, praat also van dat hulle die heerskappy verag. Nou, heerskappy is autoriteit. Hulle verag autoriteit. En as een mens kyk na die nuus vandag, as een mens kyk na alles wat gebeur in Amerika teenoor die polisie, en dit spoel oor na ander lande in Suid-Afrika toe ook, waar daar een minachting is vir autoriteit. Dit is een groot probleem vandag. Maar hierdie tweede gedeelte dan sê, vermetel en aanmatig, skroom hulle nie, om die heerlike wesens te belaster en uitgewonder. Heerlike wesens. Ek het na die vertalings gaan kyk, en verskillende vertalings sê verskillende dinge, maar dit wil my voorkom dat die lesie op die volgende sin speel. Hier is die Basic Bible English vertaling, sê dit soos volg, but specifically those who go after the unclean desires of the flesh and make sport of authority, ready to take chances uncontrolled, they have no fear of saying evil of those in high places. En ek sien dit vandag, hoe daar gepraat word van 'n president van 'n land, nie net, nie saamstem nie, die beledigings, die persoonlike aanvalle van die polisie, van die hoofde, van skole, daar is geen gesag meer nie, daar is geen respect meer vir 'n hoë posisie nie. En ongelukkig sien 'n mens dit oorspoel ook in ons kerke. En dis nou jammer dat dit wat in die samelewing in die wêreld is, kom gewoonlik in die kerk in ook. En dis natuurlik die duiwelse doel, nie, is mikpunt is ons maar die kerk. Die lesie sê hier so, as 'n kerkliggaam, moet ons van die veronderstelling uitgaan, dat daar verskeie vlakke van gesag bestaan, waaronder ons funksioneer, en ons word opgeroep om aan hulle onderdanig te wees, en dit te gehoorsaam, ten minste, tot die mate wat dit aan die Here self getrou is. En dan vooral ons moet daar gaan lees Hebreërs 13 vers 7, Hebreërs 13 vers 17 en Hebreërs 13 vers 24. Kijkers, luisteraars, gaan lees het gerust, is Hebreërs 13 vers 7, 17 en 24. Maar is belangrik ook natuurlijk die laaste gedeelte, ten minste tot die mate wat dit aan die Here self getrou is, solank as wat die regering of enige autoriteit oor ons nie van ons vereis om die wil van God of die wet van God te breek nie, moet ons gehoorsaam wees. Wat beteken, broers en susters, ons moet ons tax betaal.
as ons verneek met ons tekst, verneek ons teen die Here, want Jesus self het gesê, gee aan die keizer wat aan die keizer behoort, en gee aan God wat aan God behoort. Net so belangrijk soos wat is om ons tiendes te gee en ons offergawe, so belangrijk is het vir Christus, dat ons tiendes en dat ons tekst ook betaal. Dis baie belangrijk, en die Here gaan ons verantwoordelik hou, as ons dit nie doen nie. Ek is miskien nie nou baie beroemd nie, maar broers en sisters, dis die waarheid. Die Here weet om die godsaliges uit versoeking te verlos, prys die Here daarvoor. Is het moontlik dat deel van ons opvoeding in die Christendom nie net behels om versoeking te vermy nie, maar ook om te leer op watter talle maniere God ons daarvan kan en sal beskerm. En dit versterk mense loof, natuurlijk nie. Behoort ons Christenopvoeding nie ook te bestaan uit die korrekte aanleer van begrip, onderdanigheid en gehoorsaamheid aan die geestelike leiers nie. Dit gebeur so makkelijk, wat een predikant miskien een fout begaan, of miskien swak is, hy is een mens, al die predikante, allemaal is mense, of miskien nie is een fout begaan nie, net iets doen waarvan iemand nie hou nie, en dan word die persoon so belast dat hy predikant, en dan gebeur dit in die gesin waar hy kinders is, en die beeld van die predikant word aan hy kinders afgebreek, en dan, hoe kan hy kinders respect hê vir die predikant? Hoe gaan hulle respect hê vir God? Want die predikant is die geestelike leier. En ons besef nie wat so groot skade ons doen nie. Selfs David het toe hierdie koning wat deur God gesalf is, en dit is wat die predikant is, hy is deur God gesalf. Die koning Saul hom wou doodmaak, het hy gesê, daar is nie manier nie. Hy kans gehad om David een paar keer, om Saul een paar keer dood te maak, en hy het gesê, mag die Here my behou dat ek ooit die gesalfde van die Here sal aanraak. En so moet ons nie die gesalfdes van die Here aanraak met ons lippe nie. Ons doen baie groot skade aan ander, aan hy predikant, en ook aan ons. En natuurlijk dit breek Godse hart as ons dit doen. Ons moet nie soos die wereld wees nie, broers en susters. Al kan een mens nie van die veronderstelling uitgaan dat Adam en Eva gesag verag het nie, het hulle wel gekies om ongehoorsaam aan daardie gesag te wees. Wat hulle oortreding so vreeslik gemaak is, was dat hulle oortreed in blatante teenstelling van wat daardie gesag God self vir hulle gesê het. En dit is eintlik 'n dood eenvoudige gebod gewees. Moenie van die vrug eet nie. Hulle het die teenoorgestelde gedoen, hulle het van die vrug geëet. Dis iets wat jy kon redeneer, ja, maar miskien so nie. Dit was dag, nag. God het gesê, moenie eet nie, en hulle het geëet. Die vraag hieronder by donderdag is soos volg. Dink meer oor die vraagstuk van gesag. Nie net in die kerk of in die gesin nie, maar ook in die algemene lewe. Waarom is beide die behoorlike beoefening van en onderdanigheid aan gesag so belangrik? Bring jou idee saam na die Sabbatskool klas. Nou, vrydagse gedeelte, se derde vraag, is basis dieselfde, so ek wil graag, ek nou klap ek hier daarover gepraat, graag ons moet die vraag los vir vrydag, so ek gaan leraar ook vraag om dan donderdagse vraag, saam met vrijdagse derde vraag, saam met my te beantwoord. So ons gaan sommer dadelijk oor na vrijdag toe. Excuse. En hier is ons een aanhaling wat ons gaan lees, Patriarge en Profete, bladsy 50 en 51. Excuse, en ek wil het vir ons lees, dit soos volg. Die heilige echtpaar was nie net kinders onder die vaderlike sorg van God nie, maar hulle was ook leerlinge, wat van een alwijse skepper onderrig ontvang het. Engele het hulle besoek, en hulle het met hulle skepper gemeenskap geniet, sonder om dier een ondeursigtige sluier van hom geskei te wees. De levenskrag wat hulle van die boom van die lewe ontvang het, het dier hulle aarde gebruis, en hulle geestesvermoens was weinig minder as die van die engele. Die verborgenhede van die sigbare heelal, die wonders van die volmaakte, in kennis, Job 36 vers 16, ons geëtekst, was vir hulle onuitputlike bron van lering en genot. Die wette en werkinge van die natuur, wat mense op die afgelope 6000 jaar al ondersoek, is dier die oneindige vermeerder en instandhouder van hulle aan hulle verduidelik. Hulle het met blom en blaar omgegaan en van elk van die geheime van sy lewe ontlok, met elke lewende skepsel van die magtige Leviathan, wat in die water speel, tot die kleinste insekstippeltjie,
wat in die sonstraal sweef, was Adam bekend. Aan elkeen wat hy 'n naam gegee het, was bekend met die aard en gewoontes van allemaal. Die heerlijkheid van God in die hemele en die talloze werelde op hulle ordelike bane, die gesweef van die wolken, die verborgenhede van lig en klank, van dag en nacht, al die dinge kon ons stamouders onderzoek. Op elke blaar in die bos, op elke klip teen die berge, en elke blinkende ster, op die aarde en aan die lig is die naam van God geskryf. Die orde en eenstemmigheid van die skepping het van oneindige wysheid en krag getuig. Telkens het hulle iets behoorliks ontdek wat meer liefde in hulle harte verwek en nuwe dank betuiginge ontlok het. Patriarge profete, bladsy 50-51. Ons kyk na die vraag van bespreking. Die eerste vraag, ons het drie vraag, die eerste vraag is soos volg. Indien God het aanvankelijk so bedoel het, dat school of werk een geleentheid vir die mens moes wees, waaroor hom en sy skepping geleer kon word, hou ons nog deesdae daardie intensie van God in stand? Hoe kan ons beter bekend word met God deur ons werk? Betaalde werk, opvoedingswerk, vrywillige werk, bedieningswerk enzovoorts. Hoe kan ons beter bekend word met God deur ons werk? Dit is nogal interessante vraag, wat ons moet bietjie sit in kopkrap, en wonder, hoe kan ek in my werk, waar ek is, meer van God leer, beter bekend word met God? En ek denk, dit is een baie goeie oefening, wat ons in staat gaan stel, om weer een bietjie nieuwe kyk te hê, na die beginsel van dat God moet ons alles wees, ons het gesien met getuienis, dit moet ons levensstyl wees, en ek weet die leraar, Herman of leraar, iets wil sê by hierdie gedeelte, by die vraag 1 op vrijdag, wat hoe kan ons beter bekend word met God deur ons werk, en ook, hou ons ooit hierdie intentie van God in stand, dat ons in alles wat ons doen van hom moet leer? Wel, ek denk eerstens, as jy begin met een werk, of kom ons sê, jy word opgeleid in jou werk, kan jy ook van God leer, want God het gesê, hy is die ene wat wysheid verskaf. Net omdat jy kennis kan bekom om jou werk te doen, is klaar 'n gawe van God af, as jy mooi daarna gaan kyk. Want God het gesê, alle kennis kom van my af. Maar natuurlijk moet ons onself ook die vraag vra, hierdie kennis en wysheid wat ek bekom, pas ek dit so toe, dat God sy naam nog verheerlik kan word in my lewe natuurlik. Amen, een baie belangrike vraag daar ook, ja. Baie dankie. Excuse man, tweede vraag. Wanneer ons die slinksheid van Satan in acht neem in die tuin van Eden, is het makkelijk om gefrustreerd te raak met ons eie menselike swakheid? Ach, ja, ek doen dit, ek word baie frustreerd met myself. Adam en Eva het geweet dat God nabij was, en toch aanvaar hulle eerder die slinkse halve waarheid. Hoe kan ons, wat verwyder staan van so'n nabije fysische omgeving met God, nog steeds die kracht van hom ontvang om versoekings te weerstaan? Nou, hier sal ons antwoord van die predikant nodig. Want dit is baie keer moeilik. Leraar, help ons hier so. Wel, die vraagje wat laat sê, hoe kan ons, wat verwyder staan van so'n nabije fysische omgeving met God, nog steeds die kracht van hom ontvang om versoekings te weerstaan? Wel, die beste manier om versoekings te weerstaan is om tot God te bid. Hou daar die connectie met God, die ene wat ons kan kracht gee om alles te oorwin, soos Paulus geskryf het, nie ek nie, maar Jesus in my is die ene wat hierdie dinge oorkom en wat versoekings oorkom. So, 24/7 of 24/7 connectie met ons Skepper, die ene wat almagtig is, is die enigste manier om hierdie versoekings te weerstaan. En natuurlik, soos ons lesie ook geleer het, kon Adam en Eva
eintlik eers God gaan raadpleeg het voor hulle die besluit geneem het. Selfde in ons levens, voor jy 'n besluit maak, raadpleeg God, sodat hy jou sal lei met sy gees om die regte keuse te doen. En vra dit altyd af, maak nie saak wat se keuses jy maak nie. Het ek God geraadpleeg toe ons te doen? Amen. En nie net God raadpleeg nie, maar ook om sy raad te volg. Nee? En ons het sy raad en sy woord. Ek wil nou iets gesê het, dit is wel moontlik, glo ek, leraar Herman, kykers, luisteraars, ek glo, dit is moontlik om baie naby aan die fisiese omgewing saam met God te ervaar. In ons wandel met God. Ek het al die teenwoordigheid van die Here aanvaar. Ek glo dit is maklik om die teenwoordigheid van of die atmosfeer van die hemel fisies te kan ervaar, soos wat jy groei saam met die Here. As ons dieper en ons verhouding met die Here sterker word en ons nader aan hom beweeg, seën hy 'n mens met daardie, wat kan ek sê, atmosfeer van die hemel. Vraag 3. En nu kom jy wat ek gesê het, wat ek nou al klaar bietjie aangeraak het, bespreek die vraagstuk oor gesag en waarom dit so belangrik is om aan daardie gesag gehoorsaam te wees. Wat gebeur wanneer die grense van gesag onduidelik word? Hoe kan gesag misbruik word en hoe reageer ons daarop as dit so is? Wel, mens kan net sien wat op die nuus gebeur. Een van die plekke wat ek dophou, want ek weet ons toekoms hang baie af van wat daar gebeur ook, en soos mens op kloot af kan wees, is Amerika. En die wat hulle nou die, wat hulle sê, die van die police, was daar plekke gewees waar die politie nie by kon uitkom nie, waar hulle die politie weggejaag het. En daar was, ek weet nie hoeveel moorde gepleeg, net in 'n kort naweek nie. Een rekord soos wat daar nog nooit was nie. Net omdat die autoriteit nie daar was nie. Ek meen, dink net vir jouself, as jy nou natuurlike wêreld moet kyk, kom ons vat die autoriteit weg, wat die wet is. Die wet van aantrekkingskrag. Die wette van lig. Kom ons vat daai wette weg. Wat gaan gebeur met die heelal? Die heelal gaan in mekaar instort, of uit mekaar uitspat. Daar gaan nie plek wees vir lewe nie. Wet is daar vir lewe en vir geluk. Autoriteit is daar vir lewe. Natuurlik word dit misbruik. En die feit dat dit misbruik word, word gebruik om te sê, sien, daar moet nie autoriteit wees nie. Soos, ouers mag nie met hulle kinders pak slaag gee in ons land nie. Hulle kan tronk toe gaan daarvoor. Hulle kan aangekla word vir kindermishandeling, net as hulle kinders 'n pak slaag gee. Waar autoriteit weggevat word. En kyk wat gebeur met ons kinders. Kyk hoe godloos is die kinders. Hulle praat terug met die ouers. Die ouers is te bang om ietsie te doen. Laat ek nou nie verder oor dit sê, wat, en dan sê hulle vir my, ek is teen die regering, nê? Nee. Wat het leraar vir ons te sê, wat dit aan betref? Ja, ek dink gesag is belangrik, maar gesag moet ook nie voorgestel word nie, neem ek ook aan. Want toch moet ons besef, dat daar die gesag hebbende is nog steeds net mense, soos jy vroeger gesê het. Predikante maak ook foute en ons moet leer uit ons foute natuurlik, en maar ons moet nie ons hoë sienings net toepas op die gesaghebbendes nie. Daardie siening wat ons wil hê oor die gesaghebbendes moet ons ook dieselfde oor dieselfde kam skeer in al die gesagsposisies in die kerk. Byvoorbeeld, jy kan nie net die leraar se vrou uitsonder hoe jy wil hê sy moet lyk, maar die res van die kerkraad lyk nie so nie. En so ek besef dat gesag is belangrik, en soos jy gesê het, tot op daardie mate wat jy nie die wet van God oorskry nie. En natuurlik is gesag ook daarso om die kerk, as ons dit nou na die kerk deel toe bring, om die kerk te lei. En God het gesê toch, hy stel leiers aan en stel leiers af, nie net in die kerk nie. Ek toe daar die taxi wat het sê,
was in verband met Nebukadneser en toe Daniel die visioene gekry het, het het gesê, God is die ene wat konings aanstel en konings afhaal. En as ons in daardie perspektief gaan kyk, sal daardie wat jy nou oor gepraat het, wat presidente slag gesê word, wat gesaghebende slag gesê word, sal mens twee keer moet dink voor ons dit doen. Want die Bybel sê, God stel leiers aan en stel leiers af. Ja, kyk om hulle foute uit te wys, miskien te sê, hoor die daar wat jy doen is nie reg nie, maar die persoonlike aanvalle, die afkrakendheid, die onrespek wat getoon word, maar jy praat nie so met of van een persoon in een hoë pos nie. Daar gedeelte wat sê, eer jou vader en jou moeder, is net jou fysiese vader en jou moeder, is ook gesag in jou lewe. Ouer mense is jy, en sovoorts. Ja, dit is waar, leraar, baie dankie vir leraar se insa, baie dankie kykers en luisteraars, dat julle by ons aangesluit het, vir julle ondersteuning. Ons los al die skakels wat julle nodig het, hieronder, los vir ons asseblief kommentaar, een duims op knoppie, sluit by ons aan, die registreer knoppie te druk, voordat ons tot ziens sê, vraag ons asseblief dat ons oor toemaak, dan gaan leraar Herman vir ons afsit met gebed. Kom ons bid saam. Dankie o Heer, dat ons weer eens een wonderlike les kon bestudeer het saam met u. Dankie dat ons uit u woord uit hierdie lesse huis toe kan bring en kan toepas in ons eie lewens. Heer, mag ons hierdie kennis wat ons opdoen, gebruik en toepas in ons lewens, sodat ons kinders en ons vriende en almal om ons kan meer leer oor wie God en wie sy ware karakter is en sodat daardie herstel kan kom wat verlore is. Is my gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie leraar. Tot volgende week, broers en susters. Godsryke seën.